Psalm 119 vers 99 sê die volgende: I have better understanding and deeper insight than all my teachers, because your testimonies are my meditation. Hoor jy wat sê David die hart aan jou Anita? Hy sê, I have better understanding and deeper insight. Ek wil nou vir julle sê, insight. Ek ken predikers en pastore en mense, Christene. Julle is by verre, Bertie, by verre 'n dieper insight rondom die woord as predikers daar buite. By verre, hoorie, I have a better understanding and a deeper insight than all my teachers, sê Psalm 119 vers 90. Because your testimonies are my meditation. Eddie, hoekom het jy 'n dieper insight oor goed? Want die testimonies of God is my meditation. Wat is meditation, Eddie? Die intense bepeinsing, intense denke. Bepeinsing oor goed. So wil jy 'n diep insig hê oor die Here, jy moet oor die testimonies, dit wat hy doen, moet jy bepeins, jy moet dink oor goed. Testimony of God is the completed work of Christ on the cross. Dis so. Dis so. Testimony of God is die testimony of Jesus Christ, dit wat hy eintlik vir jou gedoen het. So die oomblik as jy begin sit en dink, God is goed. Hoekom is hy goed? Jy sê, Bertie, hy het dit vir my nou die dag gedoen, hy het dit vir my nou die dag gedoen. Hy het dit vir my nou die dag gedoen. Dit is belangrik om daaroor te sit en dink. Alraai. Jy weet nie hoe belangrik is dit vir jou om te sit en dink oor dit wat die Here vir jou doen nie. Die testimony wat hy vir jou op die kruis gedoen het, wie is hy? Wat het hy vir my gedoen? Hoe ver het ek al gekom? Hier is 'n teenslag, maar mediteer nie oor dit nie, ek mediteer oor sy goedheid. Alraai. Alraai, gaan saam met my na Genesis 28 vers 10. And Jacob left Beersheba and went toward Haran, vers 11. Het ek sê Genesis 28 vers 11. And he came to a certain place and stayed there overnight because the sun was set. Taking one of the stones of the place, he put it under his head and lay down there to sleep. And he dreamed that there was a ladder set upon the earth, and the top of it reached to heaven, and the angels of God were ascending and descending on it. So hy het gedroom. Hy droom van 'n leer. It reached from earth, it is set on earth. There is a ladder on this earth, and it reached to heaven. Alright, en hy sien hoe angels, Bertie, hy sien hoe angels op en af op hierdie leer beweeg. Right. Vers 13, and behold, the Lord stood over and beside him. Onthou hy drome en sê, die Here sê, I am the Lord, the God of Abraham, your father, and the God of Isaac. I will give you and to your descendants the land on which you are lying. And your offspring shall be as countless as the dust of the sand and the ground. And you shall spread abroad to the west and the east and the north and the south. And your offspring shall all the families of the earth be blessed and bless themselves. So hy, Here staan en sê, hey man, jy gaan gebless wees
En almal wat in jou gaan kom, sal gebless wees. En ons is vandag in hom. Ons is in Christ the seed, en ons is gebless. Alright. And behold, I am with you, and I will keep watch over you with care, take notice of you, whither you may go, and I will bring you back to this land, for I will not leave you until I've done all of which I have told you. Onthou julle die een droom wat ek van gepraat het, wat ek gehad het, wat ek vir die Here 5 vrae gevra het, en toe kom hy in die droom na my toe. Een van die goed wat hy vir my gesê het, hy het vir my gesê, behold, I am with you and I will keep you. So kom die Here na Jakob toe. En die Here praat in die droom en hy sê vir hom, hey man, jy sien hierdie ding, a ladder reach from earth to heaven, alright, en jy sien hoe angels op en af gaan. Ek sê vir jou dat ek gaan jou bless en jou nageslag gaan gebless word. Behold, I am with you. And Jacob awoke from his sleep, verse 16, and said, surely the Lord is in this place, and I did not know it. Verse 17, he was afraid and said, how to be feared and reverent is this place. This is none other than the house of God, and this is the gateway to heaven. Dis 'n mooi gedeelte, nee. Tannie Anita, is dit mooi? Raai, wil jy dieper insight hê? Jy moet met die tyd intense denke hê oor die testimony wat God vir jou gedoen het, vir jou. Alraai. Dit is baie belangrik om dit te verstaan. Right. Nou het ons gelees van Jakob het 'n experience gehad. En hy slaap en hy sien 'n ladder wat reach up to heaven. Gateway to heaven. Het ons dit gelees? Is dit hierso? And he woke out of his sleep, surely the Lord is in this place. I did not know it. Surely the Lord is in this place. I did not know it. Onthou, hy het net in die veld gelê. Weet julle dat Bethel, dit waar hy daar gedroom het vandag, is dorpie Bethel in daar in Israel? Alright, maar hierso kom die Gees van die Here en hy maak iets oop vir môre vir jou. Iets awesome. Hoor hierso, dit gaan nou in julle val. Hy sê, and Jacob awake from his sleep and said, surely the Lord is in this place. I did not know it. The Lord is in this place. Eddie, wat het hy gedoen? Wat het hy gehad? Jakob. Jakob het 'n droom gehad. Jakob het 'n droom gehad. En toe hy wakker word, toe sê hy, I was afraid and said, how to be feared and reverent is this place. Surely the Lord is in this place. What place? Die plek waar hy sy kop gelê het en geslaap het, die letterlike plek waar Bethel vandag is dit die gateway na God? Of het hy toe hy wakker geword het en hierdie droom gehad het, want onthou, dis die eerste ontmoeting wat Jesus Christus met hom gehad het in die droom. En die Here het vir hom gestaan en vir hom sê, hey, I bless you. So toe hy wakker word, toe sê hy, surely, ek het 'n droom gehad en Jesus het in my droom vir my gesê, He will bless me. Surely He is in this place. He is in what place? In the dream. In me. Ek het nie geweet, ek het nie geweet ek het 'n ontmoeting nie. Onthou, hy was 'n natuurlike man. Jakob, Abraham, Isak en Jakob was natuurlike mense. Hulle het nie Jesus
geken soos ons hom ken nie. Hulle het maar net 5 gehad, daar is iemand wat exist. En hulle het 'n verhouding, hulle 5 was hulle toegereken as righteousness. En hier een nag het hy 'n ontmoeting en die Here kom in sy droom na hom toe en sê vir hom, I will bless you. En toe hy wakker word, toe veer hy en hy sê, ek het nie geweet, this place, hi, my droomwêreld, ek het nie geweet, die plek is heilig nie. Ek het nie geweet, this is a gateway to heaven nie. Wel, ek dink hy wil graag weer gou slaap. Kan julle hoor? Nie die letterlike place. Verwys nie na Bethel is die gateway, die plek soos die Jode glo, na die hemel toe nie. Hy het verwys na, he was afraid en sê, hoekom afraid? En sê, joh, ek het nie geweet hierdie liggaam van my, hierdie is a house of God, hoorie, this is none other than the house of God, and this is the gateway to heaven. Ek wil hê julle moet vanmôre die volgende sien. 1 Korintiërs 3 vers 16, Bertie. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is nie, en die Gees van God in julle woon nie? Efesiërs 2 vers 19, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. 'n Gebou op die fundamente van die apostels en profete, terwyl julle Jesus self die hoeksteen is. Vers 21, in wie julle die hele gebou goed saamgevoeg word, verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. So wie is die gebou van God? Ons. Wie is die tempel van God? Wie is die tempel van die Heilige Gees? Ons. En saam maak ons ook die huis van God. So toe Jakob lê en hy slaap en hy droom en hy sien my maggies en hy word wakker en hy sê, ek het nie geweet dat hierdie plek is die huis van God nie en die gateway to heaven. Ek wil vanmôre met julle praat oor die gateway to heaven. Die gateway, die elke ou het in hom vanmôre 'n leer na die hemel toe. Wat op aarde is. Weet julle waar's die leer se 2 voete? Jou voete. En hy strek op in die hemel in. Jy is die huis van God en die gateway lê binne in jou na die Here toe. Dis hoekom hy sê, ek het nie geweet ek is die huis van God nie, nie die letterlike plek nie. Julle is die gebou van die Here. Right, nou. Stem julle saam met my? Maak ek sin vir julle? Alright. So elkeen het die potensiaal op hierdie aarde, as jy 'n kind van die Here is, om elke aand, elke dag 'n gateway to heaven te hê, waarop angels op en af jou kan bedien. Daar's niks anderste in jou Eloise is by my nie. Die Here wil hê jy moet dit vanmôre verstaan, en as jy dit insien, dan kan jy sê, maar die angels kan my bedien. Ek verstaan, ek is die huis. Ek is nie net 'n mens nie, I am the house of God. Alright, kom ons gaan na die volgende gedeelte. Genesis 30 vers 37. Baie bekende gedeelte van iets wat baie weird was. Is dit mooi, Frans? Toe neem Jakob vir hom groen latte van popelier, amandel en planthout, en hy skil daarin wit streepies sodat die wit van die latte uitkom. En hy sit die latte wat hy geskil het vlak voor die vee in die trogge en hulle drinkbakke waar die vee kom drink het. En hulle het verhit geword en as hulle kom drink. Vers 39, en die vee het verhit geword by die latte en die vee het gelap, gestreeptes, gestippeldes en bontes.
Alright, luister, kyk vir my. Jare terug, maak Jakob, Abraham, Isak en Jakob, nee, julle ken hulle mos, ons ou vaders, daar in die Ou Testament. Sien Jakob 'n mooi vroukie, sy was mooi. Rachel. En toe besluit hy gaan met die pa vra en hy sê vir die pa, Laban, wat kan ek doen om vir haar te werk? Om vir haar te kry. En Laban sê, hy werk 7 jaar. En hy werk 7 jaar, en dag op sy troue het sy 'n sluier, en glo, maar die Heer, maar die skoonpa verneek om totaal, en hy gee vir hom Lea. Hy trou met Lea, nie met Rachel nie. En toe sê hy vir die pa, ek soek vir Rachel. Hy sê, ja, maar sy is die eerstgeborene, sorry, Hy sê, nou wat moet ek nou doen? Hy moet nog 7 jaar werk vir die regte een. Lekker, 14 jaar. Hier kry jy eers die vrou, wat hy wil hê. Na 14 jaar het hy niks nie. En hy kom na Laban toe en hy sê vir Laban, alright, ek wil nou graag wegtrek. Ek sê vir jou, gaan 7 jaar vir jou werk vir diere. Laban het net skape en bokke, maar hulle almal is swart en wit. Skapies en swart. Daar's geen gestreepes nie. Hy sê, ek gaan vir jou 7 jaar lank werk. En in die 7 jaar, alles na die 7 jaar wat gestippel en bond is, sal ek vat. Laban sê, hey, dis 'n goeie plan hierdie. Ja, sure. Hy kry 7 jaar verniet. Jakob, hoorie, het 'n woord by die Here, dat sy voete is op die grond, daar's 'n leer, engels loop op en af. Hy het 'n woord by die Here, dat die Here gaan hom bless. Alright, hy verstaan, dat, I am the house of God. Hy hardloop nie Bethel toe nie, om gebless te word aan Anita. Hy weet nie, ek het nie geweet, ek is die huis van God nie. Ek het 'n woord van die Here wat sê ek sal gebless word. Wat gaan doen hy? Hy vat laaitjies van 'n boom en hy maak streepies in dit. Hy skil die streepies en hy sit dit in die waterbak en julle kan nie glo nie, elke keer as die skapies, die swart skape kom om water te drink, dan sien hulle die laaitjies wat gestreep is. Wanneer hulle warm word, whatever, op bitte is, en hulle kry offspring, dan is al die offspring bond gestreepte goed, met die bokke en die skape, en dis die storie wat gaan. Nou hierdie is nie, luister, hierdie is nie, as jy gaan oplees rondom dit, sê hulle in Israel, weet die kenners, almal dit. Hulle, verstaan jy nou, weet hulle dit. So hier is nie 'n bonatuurlike wonderwerk nie, hier is 'n natuurlike ding, wat Jakob as kenner verstaan het, dis wat hy moet doen, maar die woord van die Here gaan, dat die Here hom gaan bless. Nee, alright, kyk nou vir my. Julle is vanmôre in die koninkryk van God. Jy verstaan, ek is 'n tempel van God en die Heilige Gees. God woon in my. Ek weet, daar's 'n gateway to heaven. Waar is die gateway of heaven? In my. En angels staan gereed om my te bedien. Ek wil vanmôre vir jou vra, as 'n dom skaap en 'n bok, wat 'n natuurlike ding is, iets mediteer, iets sien, en dit bring die uitkoms anderste, hoeveel te meer jy wat in die koninkryk van God is, wat verstaan jy is die huis van die Here, wat 'n gateway to God het, straight right, en angels hardloop hierop, om gereed te staan om jou te bedien, en jy het 'n woord van die Here, dat you are blessed in the seed in Christ, hoeveel te meer, dit waarop jy jou meditasie sit, sal nie realiseer nie. Jy glo die woord of jy glo hom nie. Werk ek sê vir jou, gee vanmôre vir jou 'n key. Maak nie ergens in die week, elke dag,
net 'n tydjie waaroor jy kan mediteer oor the testimonies of God. Dit wat hy gedoen het vir Abraham, Isak en Jakob, wat hy gedoen het vir Josef, wat hy gedoen het vir Dawid, wat het hy gedoen in Jesus op die kruis vir jou? Wat het hy al nou gedoen so ver as wat jy nou sit? Mediteer oor dit, your meditation, en jy sal dieper insight kry oor wat jy moet doen. Jy sal dieper insight kry rondom God. Jy sal, hoor wat ek vir jou sê, jy gaan gebless word, die engele staan gereed om ons te help. Hoekom? Want jy verstaan, ek is die huis van die Here. Kom ons lees hierdie volgende gedeelte gou. And the Lord, Habakuk 2 vers 2 sê, and the Lord answered me and said, write the vision and engrave it so plainly upon tables, that everyone who passed may read it easily and quickly as he hastens by. Habakuk 2 vers 2 sê die Here, as jy 'n visie het, skryf dit neer, dat almal wat daar verbyloop dit kan sien. Hoekom? Hoekom sê die Here hy moet dit neerskryf sodat hy dit kan sien? Want daar is 'n krag in dit om na iets te kyk, 'n woord wat die Here vir jou gegee het. Daar's krag in dit. Skryf dit neer sodat die hele volk daar verbyloop en dit heeltyd sien. There's a power in it. Jesaja 64 vers 4. And from the old no one has heard nor perceived by the ear, nor has the eye seen a God besides you, who works and show himself active on behalf of him who waits for him. George, verstaan jy wat ek hier lees? Hoor hierso, die ore het nog nie gehoor en die mense se ooit nog nie gesien op hierdie aarde wat die Here graag vir jou wil doen nie. Vir watter ou? Vir die ou wat waits en meditate on him and his goodness. 'n Here wat vir jou werk. Wie wil hê die Here moet vir jou werk? Wie wil hê dat angels jou moet bedien? Jy moet wait on him. This book of the law, Josua 1 vers 8 sê, this book of the law, en ons praat van the law of Christ, nie die law van Moses nie, shall not depart out of your mouth, but you shall meditate it on it day and night, that you may observe and do according to all it is written in it. For then you shall make your way prosperous, and then you shall deal wisely and have good success. Hoekom? Want jy weet wie jy is, Tannie Anita. Jy weet, ek het 'n gateway to heaven. Ek weet ek het 'n woord in die Here. Ek is die een wat wag en mediteer op sy woord en hoe hy wil hê dinge moet. En jy gaan wisely word en jy sal suksesvol wees op hierdie aarde. Ons sukses hang baie van ons af. Wil jy dreams hê? Wil jy visions hê? Wil jy ontmoetings met die Here hê? Wil jy wonderwerke hê? Wat dink jy? Wat mediteer jy? Wat praat jy? Dit is so belangrik. Onthou, miskien vloek jy baie en al daai goed en dit moenie so wees nie. Die Here sê net vanmôre, my kinders, ek is hierso. As jy verstaan wat die prediker vanmôre sê, ek verstaan dit. Daar's 'n krag wat losgelaat kan word vir jou. Ek wil jou graag red, ek wil jou graag help. Amen. Wie beleef? Vader, ons eer U vir die woord. En ek bid weer, Here, dat mense drome sal begin droom. Gesigte sal begin sien. Dat U met hulle sal praat, dat hulle dit sal begin hoor, dat hulle sal verstaan wie is hulle.
Maar ek bid meestal vandag vir hulle meditasie. Laat hulle sal mediteer op u wonderwerke en u goedheid. En soos hulle dit begin doen, elkeen van ons, soos ons dit sal doen, Here, gaan ons sien hoe angels ascend and descend en vir ons werk in die naam van Jesus.